Jou daaglikse CLF inspirasie. Begeer. Maar wat Dawid gedoen het, was verkeerd in die oë van die Here. Ons lees dit in 2 Samuel 11 vers 27. Nadat Dawid koning oor Israel geword het, het sy soldate sy vyande oorwin en so het Dawid 'n magtige koning geword. Eendag het hy 'n baie mooi vrou gesien wat besig was om te bad. Haar naam was Batseba. Dawid het haar begeer en haar na sy huis laat kom. Hy het by haar geslaap en sy het toe 'n kind verwag. Batseba se man was 'n soldaat wat toe in Dawid se leer oorlog gemaak het. Dawid het vir een van sy aanvoerders laat weet dat Batseba se man op die voorpunt moes veg sodat hy kon sterf. Dit het so gebeur en Dawid het sy vrou Batseba as sy vrou geneem. Een van God se 10 gebooie is dat ons nie mag begeer nie. Dawid het daardie gebod oortree en ook nog iemand se dood veroorsaak. Dit het baie hartseer in Dawid se hart en sy lewe gebring. Dawid se seun, wat Batseba in die wêreld gebring het, het ook gesterf. Kom ons bid saam. Here, help my om nie te begeer nie. Vergewe my as ek daardie gebod al oortree het. Amen.